Hallo maatjies, baie welkom. Dis tannie Andriet en Karin. En dis tyd vir My tyd met Jesus. Vandag is ons storie se naam Vuur in die tent. O, jy, dit klink gevaarlik. Nee. Eendag was daar 'n boot op die see wat gesink het. Karin, het jy al die skepe hierso op die see gesien? Ja, ek kan hulle sien van die stoep af hierso. Ja, ons sien die vissermanskuitjies wat uitgaan om vis te vang en byteker kan ons van die groter skepe sien en dit moet nogal 'n vreesaanjaende ding wees as 'n skip sink. Ja, ek het al soms my pa baie groote gesien. Ja. Nou kom ons luister. Hierdie skip het gesink. Een van die mense aan boord was gered, want hy kon na die naaste land toe swem. Het was so 'n klein eiland, nê? Met baie werk het hy vir homself 'n tentjie gebou om in te bly. Maar daar was niks anders naby nie. En hy is op die eiland gestrand. Wat gaan hy doen? Eendag, terwyl hy besig was om te probeer om vis te vang, het hy besef dat sy tent was aan die brand. Dis 'n tragedie. Dis die enigste plek wat jy het om te bly. Jy is op 'n eiland. Daar's niemand wat jou kan help nie en daar brand sy tent. Hy was so kwaad. Hoekom sal God dit laat gebeur? Het hy gevra. Net daarna land 'n helikopter op die strand. Die helikopter het die vuur gesien. En toe het hulle besef, daar's iemand op daai eiland. En toe het hulle hom gaan red. So iets wat sleg was, sy tent wat afbrand, het toe eintlik iets beter gebring. Dit het iemand gebring om hom te red. Hoe fantasties is dit? Dis fantasties. Ja. So, wat moet ons leer uit hierdie storie? Soms gebeur daar dinge wat ons nie verstaan nie, of dis dalk bietjie sleg, maar ons kan vertrou dat God enige situasie kan gebruik om iets goed uit te bring. Karin, sal jy vir ons bid en vir Jesus vra om ons te help om hom aan te hou vertrou? Al is daar soms slegte goed wat gebeur. Kan jy dit doen? Lieve Jesus, help ons asseblief om u aan te hou vertrou. Al is daar slegte goed wat met ons gebeur. In u naam, amen. Amen. Kom ons lees ons Bybelversie. Hy kom uit Romeine 8 vers 28. Sal jy hom vir ons lees? Romeine 8:28. En ons weet dat God alles ten goede laat saamwerk vir hulle wat hom liefhet. Hulle wat geroep is volgens sy doel vir die lewe. Amen. En is jy lief vir hom? Ja. En daarom beloof God dat hy alles ten goede sal laat meewerk. Op die ou end sal dit tog beter wees, al is dit dalk nou 'n bietjie sleg. Dankie maatjies dat julle saam geluister het. Ons sien julle volgende keer vir My tyd met Jesus.